Loyalty Records. Bro, kom sit down with me. Kalse talk ons klit. Ons een rebel story in dip. Interviews vanaf die chest. Wil jy kom sit samen met me? Jy kan kom sit samen met. Bro, kom sit down with me. Kalse talk ons klit. Ons een rebel story in dip. Interviews vanaf die chest. Wil jy kom sit samen met me? Jy kan kom sit En samen is met. once again nog een episode van Culture Talk. Sit down with me. Dat is episode 3 van season 2. En in de studio zit ik vandaag samen. Hij is een artist. Hij is een comedian. Hij is entertainer man. En dat is al in zijn namen. Gabriel de entertainer. My G. My G. Wekko. Dat is long overdue. Like literally long overdue. Die hele ding waar die wou begin. Als ik kan recall. Pet toe, die general zei. Yes, ja, shout Nigga was blij TV. Voor een paar Voor een paar minuten. Ja. En toen zei zomaar net vorige keer, maar Right, zoals nou. Maar voor ons verder gaan, moet niet vergeten om te like, comment en subscribe. Obviously, naar die channel, zodat ons kan groeien. En die channel nog beter maken. Yes, ja. Maar dat is niet bedoeld voor mij niet. Dat is bedoeld voor ons allemaal. Hoe komt dan, zoals Jody zei, we doen het local zoals Mick. But anyway, Yes, genoeg van mij. Gabriel de entertainer. Yes, ja. We gaan het vandaag samen over. Mijn bro, het geen klachten zitten hoor. Huh? Niks Huh? klachten zitten. Weet je wat, nee. Die feit dat ik hier zit dan met jou kan net een beetje over de cultuur praat. Yes. Hij is een plus. Nou, wat even niet daar gebeurt wat niet zo lekker gaat niet. Ons vertelt dit zomaar onmiddellijk. Yes man, ons forget van het. Ons forget about it. That's in the past. Ja, ja. That's in the past. Ja. Ons is zo focus wat present in future is. Alweer. Like, Mr. Gabriel, Yes, ja. lang klaars gehoord van jou, musically. Ons gaan haar in Delft, hoekom? Ja, ja. Maar die man is meer op die stage nou. Met die comedy, Yes, ja. alipad van Hankie af mee. Dis die bro. ding mee, En brother. die is hier zo. Ons het nou een talk gehad voor die, oor waar je vandaan af gekomen. Ja, ja. Maar voor ons, wat nou weet van het, en dan zijn van die mensen wat nou niet weet, Ja. die journey, kom ons delven in een new journey. Net een beetje van die- Net zo, in die past, you know. Oké. Ons gaan kijken naar zo. Hij klinkt niet aan Ja. van hoe dit begint, hoe Gabriel begint, Ja, ja. als die entertainer zo. Hoe Kijk. zou je zeggen waar het begint voor jou? Ja, bra, my begin nee, is documented tot by 'n spesifieke oomblik. En hy spesifieke oomblik is die dag toe my pa vir my sê jy's 'n artist. Huh? Kyk van hy nee, RIP Cliffy D hy nee. Ek het hom so groot geglo. Hy kon vir my sê ek is 'n alien, dat ek begin nou begin te Madeleine soek en begin sien jy. So wat ek hom geglo sien nee. So toe hy vir my sê die rede hoekom hy gesê het ek is 'n artist nee, is ek moes as net na skool ek het 2007 gematrikuleer. Toe daar 'n opsie vir my om uit onderwys te studie of performance arts. Oké. En niet dat ik een noodwendige kunstenaar voor het was, Ja, is oké. niet, maar Ja. dit was nou daar. Die mensen schrijven, nee, doen een poem, doen een song, die gaan een dans geleerd worden en doen een monoloog. Nou wat ik nou weet van acting, weet ik, hij was terrible. Want hij was terrible. Terrible. Hij was terrible. Kijk je, en nou Hij is rating himself. ik zei even, joh, het is goed om te weten hoe slecht Ja. het is. Dat zie je, bro. Dat is goed zo. En op mijn streng daar, op hij oomblik, nee, van ik was al deel van die hip-hop ding. Yes. Was b-boying. Ik was hij guy. Huh? Oké, in mij niet, ik sta niet, maar ik was even, zie je. Oké. Paar goed Windmount, twee, of sta je ziek. Er staan een spannen Ik spannen een one and done. Ik zeg- Dat is lelijk. Oké, Het was lelijk oké. op het tijd. Zo, oké. Zo, hij was altijd mijn passion. Dat en graffiti. Zo, meneer Poem schreef. Nee. In die audition, nee. Toen wordt hij mijn sterkste punt weggenemen. Die persoon waarmee ik iets choreografie geleerd heb en gezien heb hoe ik het wijs, was ja. Dus mijn sterkste punt is ooit. Ik is een beetje zwak zanger. Verstaan je mij? Die man ken je nog, hij noten. Ik ken niet zijn middelnoten. Oh, ja. Ik is, als ik kom, ik moet maar houden bij die platnoot. Kom ik zeggen, zo mijn pa nee, was een koorleier, die Oké. koorleier. Hij zei, mij soms zei, bebe, hij zingt baie goed vals. Like, ik was een van die beste valszanger wat ik pa ken. Hij zei, als ik een koor is, nee.
moet ek die stille noot sing. Ek vra maar wat is die stille noot? Hy sê lip syncing. Diep eers dan. Nou hy het wel gedoen nou. Jo, hy het wel gedoen bra. En as sterk net wat hier so staan met die Afrikaans in Stellenbosch is geboek. By die Afrikaans in Daba. Yes. Al die Afrikaanse artists kom maar by hier. Ek ook op stage man diep singers. Deel van die Daba. Deel van die Daba man swaar sterk singers. Hey. En shout out vir Breiten hy is my broertje van die Jake Scherwel Foundation stigters. Okay. You know what I mean? So hy was deel van dit gewees. 'n sterk singer. Ek moet 'n poem gaan doen eie. Maar die final ensemble is 'n singding. Sing. Ek play die stage. Dan gaan ek sterk singer hier lang. Ek ook die agter. Kom net niks. Kom uit die brede. Dis op mute. Ek is brede. Ek is af. So toe moes ek sing. En ek kon nou die song wat ek gesing het was Early One Morning. Hoor jy? Ek moet hom net in hy level op die best. Nee, daar so. Is net Ek sê hy weet goed vir die camera goed genoeg. Ja, jy moet so sit om te luister. Shout out daar vir Marlene Pieterse van Stage World Theaterskool. Sy moet so sit. Ek dink ja, naggie. Ek weet dis jou insurance op die tyd. Check die los maar toe. Nou doen ek doen toe die poem. So die keuse was, jy kan either jou own poem doen of 'n poem wat almal ken. Ja. So die topiese raad was, skryf jou eie poem, skryf jou eie monoloog, ten minste daai mense het dit nog nooit gehoor. You know what I mean? First impressions. Yes. Ek skryf toe 'n poem, ek kom lees die poem van hy poem af, sê my hy's 'n kunstenaar. Vrou, hoekom sê my pas? Hy sê iemand sê so groot ding soos jou lewe en so kort ding en so paar lyne en dat elke lyn jou ja. Dis kuns ek so okay. Maar wat het gedoen het het my bang gemaak om te skryf vir omtrent 'n jaar en 'n half na toe. As ek al stage hoor. Omdat ek weet hoe om daai te doen nou weer. Ja. Tot iemand my sê by die college like, hey, as jy nie weer skryf gaan ek jou bliksem sterk wit cherry. So jy word nou gedreig nou vir 'n sterk wit cherry en 'n sterk nog ek sterk en net nie die naam ek is baie as ek nou nie weet maar so man naam. Ja. Nou, dis ek nou. You right ja, maar hey. Ja. Toe begin ek weer in die bou te kom en dis waar hy sê nie. Hy begin van my dinge. So jy sing het jy vir jou gewerk? Nou nog nie. Nou nog nie. Ek glo dit gaan ooit nie. Even met autotune vandag se dag. Okay, weer, ek dink AI. Ek dink AI gaan help. En ek is maar nie oor AI nie, maar vir sing. Ja, ek sal AI so. So is dit vanaf die sing. Ja. Die poetry. Ja. Die poetry, jy het selfs daar begin te doen, jy het daar acting. Ek is binne hy wêreld. So jy daar reeds al acting al gedoen al het dan, né? Ja. Okay. Die man gaan na music toe, die man begin rap. Ek dink die poetry nee, het naturally die rhythm van my poetry het naturally gedevelop en begin klink soos verse. Okay. Even though ek nie verse noodwendig ek is maar 'n rap fan, maar ek skryf nie noodwendig 'n rap verse. Yes, I feel you. As diep hart goeie poetry, poetry met Bybel, maar die way die rhythm nee, en ek skryf nou nog so. Die way die rhymes en waar dit is nee, en waar dit val en die sound wat die rhyme maak. Die rhyme maak 'n sound soos 'n you know what I mean? Nou hy so okay, dat en toe slaan en mamma en mat en toe alles is saam met sak. Verstaan jy? Nou man, die rymskema en so hy sound en die repetition van hy sê sound. Yes, baie hoor op die einde. Maak 'n music. Ja, het maak 'n track. Ja. So man, nou toe begin ek het soos dit te skryf omdat ek uitgevind van 'n ding soos creative freedom dat jy anyway kan skryf. So nou maak ek net dan ek maak dan figure nou different. Ek rhyme in die middel somewhere. So nou klink dit different nou. So sê iemand nee, ek wil maar net so wil rap sê. En toe begin maak die music soos die waarheid. In die Kaap, my bro. In die Kaap, ek het gaan visit dit was in my tweede jaar. Ek het jou kom meet online. Weet ek nie onthou. Ja. Ook my lives aan die begin gedoen. Ja. Toe kom kry vir Gabriel online. Yes, ja. Dan kom op die lives. Online, baba. Request sy music. Yes, en so voort.
confound toe en ek vind dat die man is in die Kaap, maar die man ry van hankie en ek sien ook hier die man as iemand wat uitkom by 'n plek en hy iets in sy kop in het om te sê go for it. Ek het die idee, het gaan haar werk vir my, so ek gaan haar so. So, jy is 'n firm believer in dit, om te gaan. Die moet, ek dink, omdat ek glo in energy man. You know, ek dink jy kry dieselfde experience van enigiets af, as jy dit die first hand experience. So, ek jag experiences. Die jag experience en die wat samen gepaard gaan, is mense wat jy meet. Natuurlijk. Die connections wat jy maak along the way. En dat is wat altijd important is, nooit altijd die geld. Nooit altijd die geld. Unless het die connection is, dat die liefde naar geld kan. You know, iemand wat mij ken, wat ek comedian wat mij op een stage kan krijgen, die kan krijgen, of you know, iets wat beneficial gaan worden. Somewhere a event, because you do MCing as well. Of course. So enige trouwen, enige closing parties, enige ding. Enige ding waar jy voel, jy het nie lus om baie te praat. Ek is hy baie te praat terwyl jy boek per praat. Net soos hy gesê. So verder as hy, die man is toe nou weer vanaf die Kaap. Is terug hankie toe. Maar kom ek vertel hoe dit happen. Ek meet. Ek begin toen nog in die beat te komen van verses schrijven, maar ik heb nog geen beats, so ik heb nog geen song. Die is 2010. So ik heb nog geen song. World Cup. Is op school World Cup. Oké, so is hij dit? Is hij tijd, brother. Is hij Sammy Naminati? Is hij tijd, en wil niet zeggen, ik was gaan Shakira halen, inspired, maar ik was een feeling. Zie je, van hoe komt Zuid-Afrika het veranderen? Ja. Zie je, nou. Een geheel mee, bro. Zo geleendheden komen nog meer uit. Verstaan je? Als je dingen wil doen, hij was een goede tijd om dingen te willen doen. Rai die komt dingen met een different way. Die omdat ik aan mijn blog elke dag hoor ik ik hou van rap. Hulle sê nie vir my hier's 'n world class rapper hier om die draai nie. Sien jy? Afrikaanse Eminem wat ek nou kom found nou oomblik sien jy. Die braai naam is Krap en die Don daar shout out aan Krap en die Don daar van die Kaap. Hy is van die Kaap. Yes ja, 'n groot broederbond stigters lid ja. Hy naam ken ek, hy naam. Broederbond ja. Yes ja, shout out. So nou onder hy naam. Onder hy wandel. Los, klop manne so. So nou hy is een van die stigterslede. En raai toe iemand ek gaan môre aan toe. My maand se stay is klaar, by Desember is klaar, ek gaan môre aan toe. Die ouens pump nou 'n number die brand spit en die brand swaar gevaarlik. As ek Kaap so jy gaan nie skrik om gevaarlike Afrikaanse name te hoor. Ja. So is skrik. Hy sal lankal in alles hy ding sien nie. Hy's koudse. Maar toe sê die brand in die verse en hy shout out vir Stonehill. Ek sê wag hoe. Ek se plaas naar, ek weet eintlik hoe miskien is die klomp te van Stonehill. Want wat ek weet, ons dan nie nou in Stonehill. Nou moet ek aan sê oei van wat is Stonehill wat vraag? Hey, wat is die Stonehill? Ek staan op ek sê, wil julle my sê hy bly hier? Ek sê ja, ek kan bly met ek sê. Ek sê fuck rapper play met draai en julle hoor ek is rapper. Wat dink jy ek soek se bedelige blokke dat ek kan weet dat hy wat. Hy eerlik, my bro, ek gaan môre lyn so gaan om. Ja, ons het die derde is 4de is dit weer is nou derde of 4de. Klop sommer man. Klop. Die auntie kom. Ek sê sorry my ma, ja, maar moet te stuur. 'n bly krapie. Dis krapie. Jo, dis straat. Ja, krap. Ek weet nie, Breiman kry ek sê man, dit moet dan hy wees. Kry krapie. Kry krap. My broer die hy man uit sy kamer ek moet nee, as hy die. Ek sê hy walk. Hy walk. Yes, hy lyk soos 'n artist. Hy kom in die kamer. Pretty. You make eye contact, you see him dead. Jee. Die man, ek nou vra nog stel myself voor, nee, ek ken my neef. So nou, ek soek beats. Hy sê nee, cool, ek wil beats. Ek sê my broer, ek ry môre. So kyk maar wat ek kan maak, ek kan dit net opbring. Hy kom op, hy bring my beats. En hoor ek goed, nee man. Ek sê ek is baie donker, baie ondergrond. Ek het toe actually een van die beats gebruik as my first single, Koppa Gebliksem. So nou wil ek nou sê ek spit vir jou van jy moet gewoon hoor spit ek. Miskien kan jy weer in jou kas gaan krap. Ja. Spit vir jou kam en mama samen. Ek spit Engels, vrek Engels hier. Ek sê de boe. Ja, dit was Engels die in. Dit was die in. Jou kas en slaam ek moet sê Engels goed de boe. Maar jy kan hoor jy woe. Man is dit hier niks wat ek sê hier
wat naby die man se goed en hy slaan nog eens, hy praat nog. Hy praat nog. Dus ek al reeds gehoor en raai wat die een van die braas wat video ek oh ja, ek gaan diep viral is. Dus viral nog eens 'n viral hy. Ja nee. En was die viral toe nou Slegs 2010. So is maar net hoe lewe vinnig gegaan. sien jy in 'n korte spasie. My word. Cousin vat ons aan ons noem nog hy die palm tree styfel. Maar kant is de palm tree Mexico. Kijk. Hy word van Mexico. Nee, ek sla nog. Ek moes lankal stil gebly dit. Lankal. Een bus gelede. Moes ek aan my bek gehoord. Nee, ek gaat nog een bus. Het stop hy bra my half eindelijk. En hij spit zijn in Afrikaans. Toe haslag hy mannetje mee. Nog beter. Wie ek is onmiddellik weer. Wat ek gesê kanaal. Ja, ek vat my aan van ek weet lankal. Ja. Ek wil hom net stil. Oh ja, Stop het. Ek ken nie verder as nie so. My embarrassing. Nou cool, as jy ons back toe praat. Ek voel lekker hè. Ek gaan dan niet zo en dan gaan skryf my hele eerste Afrikaanse vers. Yes. In response as a rebuttal, whether it late is of out of the game en maak saakie. Maar hier gaan hom I only got this one chance. Ek gaan op as uit die klok en klop ek aan daai mense toe in. Op uit die klok. Uit die klok. Ek lei mos môreoggend wat met Yes. Hy kom na eentjie, ek moet sien man, wat so. Jy's 'n hankie. Nee, ek moet nog aan die kaap. Sorry in die kaap. Ek gaan klop met hom want ek Ja, gaan hankie jy gaan toe. hankie toe môre. Ja. So nou ek kan nie anders trek moet maar nog aan inappropriate time kom. Ek moet met my broer sien man, wat ek sê wat Dit van die aan. ja, wat so die kas. Ek sê sorry man, waar gaan die kas? Mama na sien en wow. Skip die boom. Hy voel dit al ja, net god. Maar ek voel so lekker. Ek het respek geëarn. En dis waar hip-hop is Hy vir is my. die guts. Ja, ek moes terug gaan met respek gaan. Jy gaan toe terug. Jy Ja. gaan terug. Jy gaan na so hankie. Ja. Die man gaan ribba som silok somme uit na. Ek as toe van hy oomblik af reg deur 'n spitter. 'n Spitter. So vinnig as wat jy kan hy klink amper soos 'n Afrikaanse iemand in my opinie. As dit is hy gaan hy of hy Buster Rhymes. Chopper. Jo, bra. Hy's Gabriel. Yes, ja. Hy's Gabriel so. Die man het gegaan, hy's nou 'n artist, die man Ja. voluit gedoop Ja. met die music noot in hom voorkop, agter Boris, reg, whatever. Ja. En die man transition toe nou weer terug nou. Voel okay. Ek gaan maar nou weer die stage klim. Ons speed a few years voor hom toe. Speed nog a few years. Ja, laas jaar toe. Okay. Jaar voor laas. Ja. Toe Gabriel die idee gekry het van Lagutan half. Ja. Toe Gabriel, ek dink hy vir my was die bird, die rebirth. Ja. Die rebirth van Gabriel. Yes, ja, En dit die was. tijden Yes, ja. waar hy nou staan. Yes, ja. So die man het, waar was hy in Chet 11 geweest? Chet 11, ja. Chet Hy man 11. Soetpap, ja. Soetpap, respect. Respect en Sister Jessica. Jessica, Ja, respect. Ja. Maar die man gehuisves het met hom vision. Yes, En ja. hy wat ons allemaal nodig het. Net hy oomblik, hy kom Net doen hy- hy ding. Ja, Wat hy wil kom doen, het. kom doen dit. Ja, hulle laat jou kom, jy doen jou ding toe. en- Die show afgelopen op eerste ene. Ah, Het ons praat van die eerste ene. die soepap sessie. Wacht van voor ons praat nog van die soet gedeelte. Ek eet vat zo van... Yo, Ek eet vat zo van Zapats. Hey, brother. Alipad van Claripad. Brother. Support hem, 15 rand te pakkie. Bra, jou inzet is gevaarlijk, Hij bra. net te maasje. Bra, jouw inzet was gevaarlijk. Is het- Hij is slowriding en perfect timing, bro. Is het- Zoet. Ja, is perfect timing. Thank you so much. But anyway, get for game time. Shaky aan die andere kant bij Shout out Steelers. game. En dan Shout out Shaky. Zafat. Aan buitenkant bij die wit Chevrolet Spark. You know the vibes. Don't go for neerfats. As Go jy nie for geweet het nie, javats. dan weet jy nou. Sê vir hulle, make it veel so gesê. Jy het dit gehoor. Culture Talk, sit down with me. Ja. Maar om verder te gaan, Soetpap, sy event, hoe was dit geweest? Bra, ik het daar. Ayman Crow, hulle, Deppa, hulle. Shout-out voor Ayman Crow, wat allemaal wat er waar was. Shout-out voor al die mannen wat daar is. We kunnen niet allemaal zijn namen nog komen. De DJ Skeiner. Geen noise? Het is eindelijk Skeiner's schuld. Van ik en Deppa kreeg die idee. Shout-out voor Deppa. Wat mijn encourage voor hij boom. Zie me.
Die hele P is dan ook van wat Billy kom doen na die en nog deurmaal samen die journey. Shout-out vir die hele P is dan op, shout-out vir almal betrokke. Any case, nou ons sê waarskynlik, Depa oortuig my, doen die comedy way man, want ek is nie baie, ek skarrel, ek is hy by hom, ek is nie meer by Barcelona nie, ek is nog by hom, by en Fatima, nee, respect sister. So nou, ons sê waarskynlik om die poster te maak, vir volgende week. Ons het klaar gekoppel by Ayman Soetpad, is vast, ons kan die DAP area gebruik. Venue is Confirmed. Maar nou, ons laat vir volgende week. Nou toe kom die poster uit, vandag. Vandag gaat het gebeur. Ons sê hier ons doen het met ons hardloop rond. Op een zondag was het geweest. Nee, het is morgen. Die aan krijg die poster. Die aan krijg die poster. Ons wil het nog aan changen, maar wat is Ayman onbeschikbaar. Dus bij hem kom, dus Ayman, niemand, ik ben klaar met dingen zijn te komen. Dus vandaag zoals vandaag. Hij heeft hem gepost op. Hij heeft hem gepost. En wat denk je dat die kerel zo Ayman geen post? Die actual show toen was een 3-hour show king. Van mij wat net gezels en een paar van mijn stukken snij. Van bij van mij comedy gaan over mijn stories hoe dat ik al gegaan het en wat. But like a 3 hours te ding. Zie je? En van onze footage van het, so ik was ultimately jokes wat ik aangemaakt heb voor werk en is nou individual pieces waar mensen wat nou al met Johnny zien al ken. You know what I mean? Van hij. Van jouw shit. Hoe goed wij gebruiken jouw shit. Nou, toen kreeg man conversations dan met Anastasia van Aarbaar. En toen zei ik ook venue confirmed en nou het is een show. En dit is de geboorte van lach je tanden af. Lach je tanden af. Poster gemaakt hier. Mac de promoter. Waarom ook altijd niet? Doe je op die datum zitten, ik zie daar nou die nog bij poster. Je hebt er 4 verschillende soorten poster. Je hebt de 14 doodgekrapt, je hebt de 14 mooi gekregen. Zo ja. Maar hij is aan alles beginnen. En hier werd toen om tweede show, hij was de tweede show. Hij was basically de tweede show. Basically de tweede show. Ja, wanneer die show. Maar was het 10 man per kop gevraagd waar hij zou bezoeken. Ja, zo, het was een show. Het was een show geweest, ja, hij zou mensen gekomen. Ja. 3 uur. 3 uur show. En dan entertained over van die. Hij werd ik gehoord, hij werd ik zei, kijk nou een eerste show, was 3 uur geweest, zo. Hoe lang kun je nou hardlopen net? Praat, hoe lang heb jij voor tijd? Hoe lang heb je man voor les? Ga je opskippen, skunken, alles hij zwaait, hij alles doen, nee, ik kan hem maar blok. Hij blok was tot de man, zie je wat ik bedoel? Van het is basically mijn personality man. Yes, en hij is waar ik nou in te gaan. Ja. Yo, hoe dan nou geëvolved nou, je is maar zo zei. Ik ben klaar. Imagine Aibo op een stage. Ja. Die way hoe je karakter is. Ja. Op een stage. Ja. En dan toen Samuel kom uit toe het dierbra. Ja. En dan zien toe, boom, de nevels op oma Sari. Hey, wow. Ons gaan aan toe. De nevels op oma Sari. Ja. Hier skielik. Ja. Kijk bro, maak nou sommer, help met die renovations. Wat jullie gebouwd? Die was ceiling board replacement. Ceiling board replacement. Ja, ik weet nou nog niet wat is het. Ik moet me niet vragen, ik heb die ceiling board replacement plekken ooit gewerkt. Is ook een goede navolging. Ga doen nog ik weet dat is een ceiling board. Ja, dat moet gereplaced worden. Zo je wat aan. En dan het toe haven af. Je kan zeggen, hij is waar. Zing je een aviator. Hij double game. En toen steeg hij. Ja, en toen steeg hij. Ja. En toen steeg hij. En je vanaf event naar event posten op posten op posten op posten. Dat is nog te min. Huh? Dat is nog te min. Posten op posten op posten op posten op posten. Ik honger met die bomen. Als nog min zijn. Much more is gonna come, bro. Meaning way hoe je consistent is. Zoals in die pas. Ja. Wat ik nou van praat vanaf die Little Theater. Ja. Voor zoals heel los. En voor een keer wij steeds gaan performen. Voor macht heel sierlijk. Ja. En die mensen wat komen naar die type events, toen kijk nog eens waar je begint. Ja. Ayman Soetpad in de station. Next weg in die Northern areas. Roof Gardens. Weg in die Northern Music Kitchen, de Atheneum. Hoor je namen? NMMU was lelijk. Dat was bijna namen. Maar we beginnen met Soetpad. Soetpad. En aardbaar. En aardbaar, zo respect en ons wil dankie zeggen aan zulke mensen. Wat
die opportunity vir die bird van Yep. sulke goed te ken. Ja, kan Maar julle is verantwoordelik vir dit. Ja. Julle, you've created a monster. Ja. Jy het 'n klein steeds vir my gegee, toe gaan soek jy 'n groter steeds in ons. Respect dit en mag al die besighede, hy man soetpap, Ja. man krou en 'n station. En GQ comedy wat GQ comedy, ja. laai hulle almal se besighede Flourish, ja. flourish. Hy is van onze kant af. Yes ja. Cause thanks for your contribution. Yes ja. So om in te spin so by jou top 3 mee bro, van artists en mense wat nou Specific comedy ja. ons nou die goede het. Ja. In die comedy space. Ja. Nou, wie is hy top 3 en hoekom? Ja, maar ik kan het eens afronden dan top 3. Ik ga Ja, maar zo'n nee, beetje ja, die springen. ja. Mensen is Robbie Collins, mensen is Jam. Maar is Robbie Collins op een stage? Ja, wat is zo mensen zoals I mean, it's funny mee bro. Virgil Prince, Mbulelwa, Ja. Islanders die ouwens, just as klomp man, en ik wil niet zo cheat, Trevor Gumbi, ik kan niet voorbij Emilio Tobias gaan nie, mensen zoals Sia Sia, my maas, wat ik krijg is een stukje van, regardless of je experience level. Yes. Wat zijn naam? Een van die Goliath brothers was ook niet geweest. Die kleine skralen. Ja, die skralen. Die was ook niet. Niet zo van de allemaal. De allemaal van die, maar die was nog gevaarlijk. Ja. Zo van elke regardless of je experience level. Van ik het als ouwens misschien zoals Mondre, Louazi, Chantel, ouwens, dingen zoals Speechle, Pepe, de comedian, Illy van Grahamstown. So whether die different levels het van comedy, nee, ik leer bij allemaal shout-out voor Dom Bolo. Ik leer bij allemaal van die comfort wat die ouwens het om aan bij stage op te gaan. Yes. En regardless wat die audience, hoe leeg die audience en hulle, vir wie het hulle nou gelag en hoe het hulle nou gelag. Ja. Die feit dat jy opgaan en jy net die mic brother en jy het jou mind en jou personality om die paar minute van jou op die stage te verkoop as 'n goeie experience vir hulle. En elke keer wat ek so ver gesien het, regardless whether ek 'n joke vang of joke like of nie, en maak nie saak, ek was comedy subject, enige ander subjective. Ja. Sien nie, but ek is profound, kyk hy was profound, iemand met hy confidence het om hy moet te kan doen sommer net so. Ek sukkel met confidence. True. Nou nog? Natuurlijk. Ek ook mee bro. Ek sukkel met confidence. Ek nooit kan nie op camera. Dog, ek sê vooral, ek is een van die schaamste mensen wat ik ken. Nee? Ik zeg nooit, niet join. Ik zeg brother, I'm an outspoken introvert. Or I'm kinda like a shy extrovert. Shy extrovert? Yeah, it's in the complication, that's the definition. You know, dat is wat ik is. So performance was altijd mijn way om in te passen in de wereld. En ik heb achtergekomen, hoe meer mensen lachen, hoe minder awkward voel ik. Laat hulle nog awkward voeten vragen of dingen raak zien. Ja. Want dan mensen kijken en hulle kan zien, jy voel nie nou jezelf. En ik heb nooit hy wou geweet. Nou, en dan gaan hulle mail op met een hamer op. En beginnen dit exploit. En ja. So wie wat doen ek? Jy ken my al jare, maar jy ken my regtig. Van wat het ek gedoen? Ek het jou net laat lag. Laat lag net die hele tyd. En ek kan lag maar nie verby loop op ek is so geskiel en hy moet dit. As ek van net jy praat te lang nee, ek weet presies hoe om te lyn. Nou kyk jy, ek gee net een ek lead jou op, lag is. Ek wil loop. Jy wil aangaan. Ek wil aangaan. Wil nie stilstaan en praat. Kan nie stilstaan. Maar jy is nou te gelokkende bed, maar ek gaan jou nog nie swak los nie. Ek wil jou present. Lag. So dan lag jy ons te gras. Ek kan weer paar trouwens jy dink dat jou lag ek kom my nog iets te sê as ek te veel. En whatever jy sê, ek kap ek dit aan. Ja. Nou voel jy meer, maar dat is mis. So om jy is nog gepraat van groot name. Ja. Ek het gevra vir top 3, maar ek ken nie top paar. So dit wys maar net wat se klomp mense die man kom hier dit. Ja. In 'n space van 'n couple paar maande, ja. 'n couple paar maande. Bro, 'n couple paar maande. Crazy. So sal jy sê meer comedians moet uitstep uit die Noorden sy. Ja, Even van hoekom Noorden areas? Yes, ja. Ons praat van dit wie hoekom jy begin kom bly hier so. Yes, ja. En jy jou voete kom vind. Yes, ja. En op die punt waar jy my citizenship in die Noorden areas ek besig om te kry. Yes man. Sure man. Are you with me? I'm with you. Yes my guy. Kyk jy so
hoe zou je zeggen, nou zal er meer moet nou van hij mensen wat voel, kijk, ik heb die guts om mij moeten doen. Voor wie om te approach? Hoe kan ik maken? Als je zit daar bij deze en denkt wat nog even nieuw is. Wat kunnen we doen? Bra, eerste ding is don't be afraid to put yourself out there, man. Kijk, once jy alles net video's maak of van en trust dat jou personality. Ik zeg nog niet specifiek, kom vandaag en krijg je op een stage. Ja, build your confidence, build your audience. Dat mensen zien wat jij goed in is. Bouw je, en dan wie wat een enige opportunity waar er is. En dan voor mensen specifiek in de Noordens, van als een bijnaar, ik voel proud die feit dat je zegt, ik is bitter na mijn bijnaarschap. Nee, is al lang yes, toch? Ja. En ik in die hart van Hankie naar waar die zo staan, ik voel trots dat het trots op, ik is trots op Hankie. Yes, ja. Trots op Hankie, wat zo entertainers zoals die, like, kom hier en als je ook hier rijdt, ons Guillaume veel. Ja. Maar hij is nog steeds. Hij zo, ja. Niet vergeten. Your roots. Zo voor die ouwens hier in Noordens, nee. Kijk, die kan niet voor mij zeggen, is die funny nasi, is die comedy niet. He is you all over comedy. All over, Coloredness is heel comedy in. But nou, voor hulle om te besef dat die is een viable option, een career path. Hoe je om brood op die tafel te sit, krag in die box te sit, die is een viable option voor al die groei van comedy en die baie. Ja, hoe meer die ding gaan en hoe meer van onze audience members uitkom uit die Noordens en die shows gaan kyk en hoe meer venues in die Noordens hulle self beskikbaar stel en ons kan die community in die surroundings, kan die veiligheid van die comedians en die van die audience is ook as prioriteit aanskou. Voel ek nie, die is like nou die tyd vir ouens om uiting te try, man. Hy altyd sê jou braas, jy is funny en hulle lag hulle stukken en jy weet hoe makkelijk is het. Jy is die stuksnyer. Ja. Jy weet hoe makkelijk is het om die goed te laat lag. Yes. Is net so, jy laat allemaal navoel. Jy kan die personality, die winning personality van jou, kan jy utilize, nie net op social media nie, maar begin by social media en ek expand in 'n career. So ek gaan gou veel so vra. Ja. Hoe help dit as jy jou eerste die kom op die stage? Ja. Né? Kom, you grab the mic. That boy. You must say that first words. Hy eerste paar woorde. Jy moet nou iets kry om die mense wat eerste lag deur te kry. En eerste ene. Hy eerste ene, want die eerste ene is baie important. Braad. Ek sal sê van iemand wat sal like gaan 'n tent. Ja. As iemand wat gaan sit in die audience en ek is iemand mas you know. Ja, herbal. On that time, as IQ must know op sy peak must know, you know. Hy is op sy peak. So my eerste lag, ek moet sens maak, ek moet my make it make sense. Ek moet relatable is. Ek moet funny is man, vir my om te kyk. En dan moet jy weet, what is you up for? Wat gaan ek nou voor luister in die next, hoeveel? Hoe lang is julle sit normaal? 5 minute, 10 minute, 15 minute, afhangende van, as jy miskien in 'n line-up show is. Hoeveel artists op is? As 'n line-up show, kry jy miskien 10 minute. As 'n baie komedies kry jy miskien 5 na 7 toe. Net om vandag is belangrik vir elke komedie om 'n good 5 minutes te hê. So prep jou om 'n baie goeie 5 minute, 'n solid 5 minute. Voor jy kan audience aandag hou vir 10 minute en langer, maak eers te seker jy het 'n skille 5 minute. Vintage. Kijk eens, hij dat ik zou wel verwachten. Nou, je moet mij laten maken. Same time. Als je opkomt van de... Nou, mijn approach, nee, ik wil nog niet mijn secrets weg. Ik wil in elkaar maar wat ik kan zeggen, ik is zo nervous. Mijn keel is droog, mijn maag werkt, ik heb te pie, ik heb te alles, ik heb lust voor rook, ik heb lust voor drank. Alles is verchirpt. Met toonpijn van laarzaar, die knieken voel ik nou niet. Ik heb een stigmatisme, ik voel het aan mij. Stigmatisme is een mooi woord, ik wil het t-shirt even, ik heb een stigmatisme. Zie nee, nou ik heb niks is nou niet. Kijk, maar nee, op een eerste seconds wat hulle mijn naam noemen, die audience, die MC, krijg me die audience om jou te welcome. Ik probeer die energy wat jullie nou vir my gee sonder om my te ken,
wanneer jy my stem hoor en my sien en alles sien wil ek hê, dit nie net daar hou nie, maar ek wil dit nog gou vandag appeter. Appeter vat, ja. Ja, ek wil hê jy moet terwyl jy so geklap het met jy nou so sit nou. Ja, ja. So, maak nie saak hoe ek het doen, my eerste woorde, my movement, my gesaak, ek play nie hy bou nie. Ek weet net, ek play net nie. Ek weet net, ek dille moet nou lag so begin. Nee, from the get. From the get. Ek raak nervous as so, as hy ene, hy word deurgekom, as nou hulle 5, 6 mense, 7, 8 mense, hy word spreek mos me. Ja. Sien, ek wil ook nie alleenig lag nie. Ja. So, maar waar gaan die anders aan, ek ook maar net, dan gaan ek my maxier lag. Yes, ja. You know? So, hoe important is hy vir hy een om hy eerste... Bra, is your introduction, man. You never get a second chance at a first impression. True. You never get a second chance. Hy's live. Ja, hy's definitief 'n live ding. So wanneer jy so is nee, wanneer jy jou audience meet en dan dan nee, jy kom om jou audience te woo. Te sapperig te praat, te chase. Ek het so omstel ja. Saam wie sal jy like om te werk wat die nog nie saam gewerk het? Almal my bro. Ek diskrimineer my, ek gaan vir jou name sê wat ek van vir al die artists nee, gaan ek nou spesifiek ja. Ek sal bitter graag op die stage wil klim saam met Dylan Olifant. Bitter graag. Ek het die mense latest ding gewatch nou die dag. Dog, ek het hierdie by, ek was nou weer by. Ek het gaan kyk, ek was en ek sê baie keer vir mense nee, 'n dokter lyk in 'n spreekkamer as hy nie opereer nie. Yes. Ja. Ek wil sê ek gaan sit as 'n audience member, dog. As by die nee, maar die atinen. Nee, maar ek praat nie wat ek nou wat die episode wat op YouTube. Hy is maasekind. Maasekind ja, maar baie maase hoe ingebring jo. Hy by die nou wat hy nog gedoen het, hy kom workshop, jokes workshop vir sy nuwe ding. Dis nog eerder. Ja. As jy sit die bra is net hom wat met die audience en like dinge observation. Ja, nee, maar dit dope. Ja, maar dit dope. Okay, en nog 'n naam wat ek sal noem nee. Ek het nou Dylan Olifant genoem. Ek kan nie verby my homeboy my boeta gaan Alfred Adrian nie. Ja, ek kan nie verby hom gaan nie mee, bro. Ek kan nie verby hom gaan nie. Hoekom nee? Hy is my benchmark. Hy sonder om te weet net van my kyk van ver af. Van waar is hy? Van Hankie. Ek sê dan my homeboy, wat beteken homeboy? Hy van die home, is Hankie. So hy ek like hom content hoor. So verstaan jy? So al sy moves wat hy maak. Leer my ek sit soos kan ek nog implement die man kyk op na jou of course my bro. Big time. Of course my bro. En wie ever agter my is, nee, moenie kan sê ja the bear must step in. If it took it there the bear should also aspire to this so that the next person you can also inspire like a footprinting and the footprint must be there for others. So hier ek 'n benchmark, iemand wat voor my is en wat hy pad trap. Sure. Ek kan nie net op sy spoor nie, my eie journey outcarve, maar soos ek van alle ouens af leer, kan ek van hom van 'n distance weer een min trots sê jy bra. Wie van die comedians neem ek en sodra ek sê Hankie en dan sê hulle maar so Alfred. Nou ek ry. Was dit 'n spy? Was dit 'n swak comedian so hy? So we know that way. So ek wil hê wanneer iemand sê van Hankie en hulle praat van ja, jy moet opgewonde ja. So hy doen nou ek as iemand recognize Elvis en doen hulle dit. So my job is om wie ever next sê hulle van Hankie hulle sê jy moet jou naam, jou plek se naam moet op hoog hou. Yes, ja. So hy is twee obviously Trevor alone, obviously I man, obviously. Maar ek praat van die man hier. En ons in your face. Hulle kan net bel. Man. Ja, laat ons die route sien dat dit ons 'n droom. Ons praat in existence. Speak in existence. That's how it is. That's how it's supposed to be. Yeah. But soos nou, dinge is nou op die 3 of nou is December. Hey, ons is beter. Hey. It's amper closing. Ja, my bro. Die shows wat opkom nou. Ja. Waar kan ons vir Gabriel next sien? Ek is deel van Eastern Cape's finest comedians. Kom ons vat 'n pause net, gou by titel.
Eastern Cape's finest comedians. Nee. Ik perform in Grahamstown die 18e. Makanda. Het voelt zich zo uit. Grahamstown, Makanda. Ja, nee, kan ja. Ja, ze voelen. Wakanda. Nee, onze Makanda. Makanda. Ja. Ja. Staan je. Of ik denk hem nog change, ja. Rijdt die water in Maarten. Yes, ja, Makanda. Makanda, shout Makanda. Zo, ik perform en dan perform ik in die GQ Comedy Festival. Zie je mee, bro? Die 19e. Als vanaf die 18e tot die 19e, zo krijg je kaartjes. Wie bij je comedians komt, brother. Ja. Wie bij je shows komt, shout out, wat GQ Oh, GQ Comedy. zie je? Verstaan de man. Zo, dat is wat ik zou zeggen, plak in, gaan kijken show. Maak zeker, guys. Ja, Moet je net- gaan kijken show, man. Los net die wat ook kijk zien, los die klap zien. Van je mootje uit. Van je mootje uit. En dan gaan jullie na een klap toe gaan dansen. Van je mootje uit, Maak gaan je naar comedy. spieren los. En dan maak je die spieren. Imagine gewoon je komt bij deze, nou is lekker niet. Yes. Ja, is lekker, ik kan ook Kom, we zien. gaan naar zo. Ja, die laat je gewoon, de kaart, dit, ons gaan naar Dana. Ik denk, dit is mijn next ding wat ik ga doen. Nou, ik skill je nou, Ik die vraag ga doen, ik luister. je vraagt niet van als je vraagt, dan is het mogelijkheid voor een nee. Die laat weten, kaartjes is klaargekomen en jullie moesten maar zijn geld in die huis. Ja, dan, zo die dan kaartjes enjoy wordt. klaargekomen. Niet die kaartjes. Nou gaat ons. Nou geen die ene, ik kan rijden hand toe, maar awkward. It's awkward, brother. Die wacht, je gaan expect op Misschien is het kaart van jullie, als jullie antwoorden kort syllables, gaan we zeggen, ja, als jonger, ja, want je weet waar ze niet opbox. Ja. Jullie gaan aan die comedy show, jullie komen terug. Als je gaat terug, reis het gezegd. Gaat je het zo Versta je? Yes. En dan vergeet je van zeggen bij je, dat was kwaad voor die bluff. Dat was je zo kort en die komt dit op met jou door. Zo maak zeker Kom man. uit in de show toe, ja. Maak zeker gaan check die tickets. Ja, En ik kijk ga op de naar WhatsApp. GQ Comedy. Op GQ Comedy. Ja. En dan je Maar maakt je ook page. lives altijd op een page. Gabriel plaatjes op Facebook. De Entertainer is die page naam. Op Instagram is het Gabriel de Entertainer. Dat is de Entertainer, like een da. Maar dat komt van daarbij af. Daarbij. Ja, zo Yes. Gabriel de Entertainer op TikTok also. TikTok ook. Op Instagram also. Insta. Small caption, one word. GABRIELDA. En Entertainer, ik kan niet om vandaag spelen te zien. Ja. Want ik wil niet meer blootstellen. I don't want the blootstellen me. Blootstelling. Zie. But anyway, Ja. dus ik zeg, dit was nice moeite. Dat is Het een was nice long met de overdue. Yes, ja. Long overdue. Yes, ja. En ons gaan het zomaar weer maken. Nee, anything. Ja. Anything, ik kom promoten voor de show. Alsjeblieft. Zo, dank je man. Ja, man. Die wij het kon vliegen. Ja, man. Het was nice man. Yes, Het ja. was nice. Yes, Om net ja. een beetje te horen. Want ons hele nou go. Onze En een time traveling go. Ja, yes, ja. En ons is nou hier zo. Yes, ja. Maar die was Gabriel de Entertainer Yes, geweest. ja. Zo is hele weer. Die is Culture Talk. Sit down with me. Maak zeker om te like, comment en subscribe. Het kost je niks. Nothing not a sin. Nothing. Yes, ja. It costs you nothing. So check uit die next episode. Gaan onze lekker vierige aarde zijn. En gaan niet nog zeggen wie gaan het weer zien. Maar voor jou om dit te weten, moet jij zeker maken. Jij subscribe. Zo Skakel in. even elke episode erop. En dan krijg je een Notification. you get. Are you with me? Notify. You must get that. So, until next time. Yes, ja. Ik was weer. Gabriel de Entertainer, a.k.a. Beertje. Touch your voice.